Goeiedag, mede-pelgrims. Baie welkom bij vandaagse pelgrimsgesprek. Mag met vandaagse gesprek ons harte warm word met die woord van die Heere en mag dit ons help op ons pelgrimsreis hier vandaan verder. Goeiemôre geliefdes en baie welkom vanochtend bij ons pelgrimsgesprek. Ons tekstgedeelte vir vandag is Psalm 131, een pelgrimslied van David. Selfverheffing en hoogmoed is daar nie by my nie, Heere. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie, dinge wat bo my vermoë is. Ek het rus en kalmte gevind soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. So het ek tevredenheid gevind. Wag op die Here, Israel, nou en vir altyd. Pragtige psalm, is het nie? So kort en krachtig, maar met so baie wat in hierdie paar versies gesê word. Ek verbeel my, daar is 'n Engelse spreekwoord wat sê, life gives you lemons. Bedoelende daarmee dat nie alles in die lewe altyd uitwerk en verloop soos wat ons dit graag wil hê nie. Ek wil eintlik ietsie byvoeg by hierdie gesegde. Ek wil sê, if life gives you lemons, make lemonade. Ek en jy as mense hou daarvan om beheer oor 'n situasie te hê. Ons moet op een of ander manier hierdie gevoel hê dat die lewe nie buite beheer is nie. En dat ek en jy op 'n manier tog gegreep het op dit wat met ons gebeur en hoe dit gebeur. In die oomblik wanneer die lewe voel asof het onder ons uit hardloop en ons beheer verloor, dan maak dit ons baie diep ongelukkig. Dan is het asof die lewe vir ons lemmens gee en suur en sleg is en al wat opsig is. En tans, vriende, is dit mos maar die oorwegende gevoel wat ons het, nee. Al ons vryhede, al ons goed wat vir ons geluk gebring het en vrede gebring het en so aan, is half onder ons uitgeruk deur die pandemie. En die regering met sy besluite en ons wat nie begryp hoekom sekere besluite geneem word, soos wat dit gedoen word nie, voel asof ons beheer verloor het, asof ons vryheid ontneem is, om oor ons eie lewe te besin en besluite oor ons eie welstand en geluk te kan neem. En saam met dit kom daar dan mos 'n klomp goed agterna. Hulle noem dit in Engels conspiracy theories. Dan hardloop ons gedagtes met ons weg en ons begin allerhande spooke opjaag wat dalk nie eers daar is nie. Ons begin onsself verbeel dat daar ander motiewe agter die besluite is as bloot net ons gesondheid en veiligheid. Selfs mense wat dink en sê, maar daar is nie so ding soos hierdie virus nie. Dit is 'n opgemaakte story. Jy hoor? En ek dink baie keer het hierdie manier van reageer op die omstandighede juist te doen daarmee dat ons probeer om beheer te kry weer oor die situasie. Ja, liewe vriende, kom ons wees nou maar eerlik met mekaar, die lewe gee maar partykeer meer dikwels as wat ons
eindelijk wil, voor ons een klomp lemmens, om die Engelse woord te kan gebruiken. En nou is die uitdaging dit, hoe maak ons van hierdie lemmens, lemonade, of anders gestel, lemonade. Psalm 131, kom Paulus en David en hy deel met ons die geheim wat hy ontdek het om van lemons uiteindelik lemonade te kan maak. En hy sê, in hom beleef hy nou een rustigheid en een tevredenheid. Hy het homself in nederigheid aan die Here oorgegee. Dit help nie, hy bekommer hom en bemoei hom met dinge wat hy nie verstaan nie en bo sy vuurmaakplek is nie. En nou moet ons mooi verstaan, David het dit nie altyd lekker makkelijk gehad nie, vriende. Daar was tye wat dit maar met hom bitter zwaar gegaan het, wat vijande sy leven bedreig het, en wat dinge sleg skeef geloop het in sy eie gesin en gesinslewe. Maar David het deur middel van ervaring ontdek dat daar wel een manier is om van lemons, lemonade te maak. En hy gebruik die woord nederigheid. Nou, hierdie woordjie nederigheid is een belangrike ding, want dit het te doen met de totale ingesteldheid op die lewe. Dit het daarmee te doen dat die vrug van die gees vir ons in staat stel om uiteindelijk met een stuk nederigheid te kan lewe. En het begin, vrienden, die oomblik as ek en jy begin verstaan wie God is. Namelijk dat hy die groot skepper God is, wat hemel en aarde gemaak het, en ver groter is as wat ek en jy kan dink, of ons selfs woorde het om hom mee te kan beskryf. Maar meer nog, dit het te doen ook met wie ek en jy is, in verhouding tot God. Ek en jy moet besef dat ons maar net een mens is, en dat God God is, dat hy groter is as ek en jy, en dat ek en jy nie die wysheid en die insig het wat God het nie. En daarom moet ons nederig wees, moet ons terugstaan, en toelaat dat God met die wereld een pad loop in die vertroue dat hy ons beste belange op die hart het. Die ontdekking volg, wanneer ek dan in nederigheid my oorgee aan die Here, ontdek ek dat wanneer ek swak is, wanneer ek rarig by die einde van die pad gekom het, wanneer ek nie meer raad en oplossings het vir my probleme nie, dan ontdek ek die krag van God. Dan kom dit deur en verander dit my situasie. Dis hoe Jesus gelewe het. Dink net 'n bietjie, hy het alles wat vir hom belangrik was, die allermooiste en wonderlikste plek, namelijk die hemel, pryse gee om aarde toe te kom, om hierdie ou stolstrate van hierdie planeet, derde van die son af te kom loop, om mense se voete te was en ander te dien, om soos 'n slaaf en later as 'n krimineel aan 'n kruis te hang. Ongelooflik om dit te dink, maar dit was sy ingesteldheid, 'n nederigheid. As hy Jerusalem inkom, dan doen hy dit nie met fanfare en op 'n perd se rug nie, maar op 'n nederige donkie. Om iets van die Engelse woord is humility, nederigheid, wat in hom was, te demonstreer. En David het ontdek om ook so te leef, vriende.
hij het ontdek dat dit help nie, jy dink jy is beter as God nie. En daarom lees ons hier, en ek haal aan op een directe manier uit die Hebreeuws uit, o Heere, my hart is niet trots en my oe nie na boe gerig nie. En hier gaan het nie daar oor dat hy nie God opsoek in drama en in die lemmentyd in sy lewe nie. Hier gaan het daar oor dat hy een nederigheid het. Sy hart is nie trots nie en hy loop nie met die neus in die lig nie, asof hy beter is as ander nie. Hy beskryf een nederige ingesteldheid ten opzichte van die lewe en sy bestaan. David verstaan, waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. Jy kan nie dit wat in jou hart is wegsteek nie. So as jou hart vol onzekerheid en ongelukkigheid en hoogmoed en al die goeders is, dan gaan het uitkom in die manier hoe jy praat en leef. David het dit baie duidelik besef. David bely in een sekere sin dat daar een tyd in sy lewe was waar hy baie hoogmoedig was en vermetel was. En dit het vir hom net groot probleme in sy lewe gebring. Die gevolg was lemmens. Hy het gedink in daar die tyd dat hy in beheer is van sy lewe, dat hy die myn mekkie in Israel is. Hy het om het klomp goed toegeëien, omdat hy gedink het, hy is koning, is hy onaanraakbaar, onantastbaar. Hy kan leef en doen nes wat nes hy wil. En die gevolg was angst en onrus en ongelukkigheid. Gaan lees maar hoe sy gesin uit mekaar uitgeval het. En toe ontdek hy die geheim. Toe ontdek hy die resep om van lemmens lemonade te gaan maak. En die beeld wat hy hier gebruik is van een kind wat hier onder die arm van sy ma in wurm en daar een stuk veiligheid en rustigheid beleef. Maar die Hebreeuwse woord wat hier gebruik word vir hierdie kind is suigeling. En die beeld wat oorgedra word is die van een kind wat dus gespeen word van sy ma. En hierdie gespeen word het baie keer een stuk ongelukkigheid en onrus by kinders gebring, want het was so lekker en het was so gemakkelijk en het was so veilig om hier aan die ma te suig en vrede en rustigheid te vind. Maar dit kan ons nie vir altyd so wees nie. So, wanneer die kind dan gespeen word van sy ma, dit by hom angst en onzekerheid en ongelukkigheid baie keer na vore gebring. Maar met verloop van tyd het hierdie lemmens ook lemonade geword vir die kind. Het daar 'n tyd gekom van rus en kalmte. Dis die beeld wat David hier gebruik. Hy sê, ons is so, ons is gespeen nou van ons moeder as het ware, by wyse van spreke. En ons kan nog steeds, as ons hier onder haar arm inkruip, een stuk rustigheid beleef en kalmte ervaar. Dan kan die lemmens verander word in lemonade. En dan sê hy hierso, as hy praat van rus en kalmte, staan daar eintlik letterlik in die Hebreeuws om gelyk te maak. Laat my dink aan storms op die see, en hoë golwe en tsunamies en allerhande sulke goed, en dan hierdie woord wat sê kalmte en rustigheid,
het oor David gekom. Bedoelende God het het gelijk gemaakt in sy leven. Hy het die storm stil gemaakt in sy leven. Vrienden, hoe gaan het met mij en jou? Is jouw leven ook so van tijd tot tijd vol lemmens, sier en sleg? Ik denk, David helpt voor ons om rust en kalmte en vrede te vinden, door onszelf in nederigheid aan die Here toe te wij. Dan wordt alles gelijk gemaakt. Die golven komen tot bedaren. En dan komt rustigheid in ons levens. Dit lijkt van mij, dis hoe ons hierdie inperkingstijd en pandemie geleentheid een bietjie moet beredeneren en deel van ons levens maak. Om te weet, maak nie saak wat volgende gebeur nie, maak nie saak hoe onzeker en onduidelik die toekomst lyk nie, God is in beheer. Hy maak alles gelijk. Hy maak van lemmens lemonade vir ons. Kom ons vertrou. Amen. Here, baie dankie vir u liefde en sorg en trou. Dankie dat ons weet, Here, dat u in beheer is en dat u van die storms en die onstuimighede in ons levens, dat u dit kalm kom maak, gelijk kom maak, rustig kom maak. Ons loof u daarvoor, Here. Amen. Baie dankie, vriende, en mag julle 'n prachtige week verder hê. Mag julle die Here se liefde en alles beleef en ervaar. Tot ons dan weer ontmoet. Tot